Hallo in en om Weskus en aan al ons kykers. Ek wil julle gou vandag wys waar kuier ons vandag voordat ons vanmiddag na die hawe toe gaan. Ons is tans in die Kaap. Kyk hierdie pragtige natuurlike swembad waarby ek is. Ons het vandag opnames by Hotel Verde hier op die lughawe. Maar ek wil gou vir julle wys, dis iets wat ek nog nie regtig beleef of gesien het nie. Dit is 'n natuurlike swembad vir die gaste om in te swem. Kyk hoe mooi is dit. Vir die van julle wat nie weet nie, die Verde Hotel is langs die lughawe en 'n absolute baie groot ondersteuning vir die Gaan Groen beweging wat die natuur bewaar en beskerm vir ons kinders en ons kleinkinders. Alles wat hulle doen is ter beskerming van die natuur. Kyk bietjie uit na die episode wat op Moederstad en op Suid-Afrika se blaaie gaan wees. Dis regtig 'n baie interessante en 'n insiggewende onderhoud wat ons hier het vandag. Maar ek sien uit om julle vanmiddag te sien. Ons gaan vir julle wys op die hawe hoe die boot in die water gesit word en ons sien baie uit daarvoor. Baie dankie aan al die kykers wat ons ondersteun en ons deel graag met julle die paaie wat ons stap, lekker plekke wat ons sien, mooi plekke wat ons sien, want dis vir ons belangrik dat julle ook weet waar ons is, wat ons doen en waarheen julle kan gaan. Hoop julle het 'n wonderlike en 'n geseënde dag verder. Totsiens.